Ja, sê, dan lyk jy mos baie beter. Kom ons ry. En nou? Daar's iets wat jy vir my wil sê. Ek kan dit sien. Ek het 'n besluit geneem, Dan. Ek dink jy's geregtig om dit te weet. Ek gaan met Hardes trou. Ek het nie 'n keuse nie. Eerlagbare, die klagtes teen die beskuldigde is soos volg: dat die beskuldigde Daniel Johannes Lategan op of ongeveer 7 Augustus vanjaar onregmatiglik en wederregtelike wanvoorstelling gemaak het, wetende dat dit vals was deur inskrywings te maak in sy bylae 7 register, om voor te gee dat Bellacon tablette aan sekere persone verskaf is, te wete G. Trieter, P.J. Winterbag en H. Skeepers, terwyl die tablette nie aan die voormelde persone voorsien is nie. Alternatiefelik dat die beskuldigde Daniel Johannes Lategan skuldig is aan 'n oortreding van artikel 22A9 van die Wet op die beheer van medisyne en verwante stowwe, Wet nommer 101 van 1965, deurdat hy in gebreke gebly het om die register van bylae 7 stowwe behoorlik te voltooi, deurdat hy Bellacon tablette onregmatiglik en wederregtelik voorsien het aan Annette Christina Colyn, sonder om die voorgeskrewe inskrywings daaromtrent in sy register te doen. Verder alternatiefelik dat die beskuldigde skuldig is aan 'n oortreding van artikel 33 van die Wet op die beheer van medisyne en verwante stowwe, deurdat hy op of ongeveer 7 Augustus vanjaar in Pretoria versuim het om redelike stappe te neem om te verhoed dat bylae 7 stowwe, te wete Bellacon tablette, wederregtelik uitgereik word aan 'n persoon of persone, sonder om die voorgeskrewe inskrywings daaromtrent in die bylae 7 register te doen. Wat pleit u op die eerste hoofaanklag? Onskuldig, edelagbare. En op die eerste alternatiewe klag? Onskuldig, edelagbare. Op die tweede alternatiewe klag? Onskuldig, edelagbare. Edelagbare, ek verskyn namens die beskuldigde. My naam is reeds op rekord. Ek versoek dat my kliënt kan sit asseblief. Edelagbare, die pleit is ooreenkomstig my instruksies. Wil jy graag op hierdie stadium die basis van die verweer openbaar? Ek het hier 'n verklaring wat deur my kliënt onderteken is, wat ek graag aan die hof wil voorlees. Ek, die ondergetekende, Daniel Johannes Lategan, verklaar hiermee soos volg. Ek ontken ten sterkste dat ek skuldig is aan die klagte soos uiteengesit in die klagstaat, en wel om die volgende redes. 1. Ek ontken dat ek enigstens Bellacon tablette aan mevrou Annette Christina Colyn of enige ander persoon verskaf het. 2. Ek ontken dat ek enige valse inskrywings gemaak het in my bylae 7 register. 3. Ek ontken dat ek nagelaat het om die nodige voorsorg te tref om te verhoed dat hierdie inskrywings gedoen kon word. 4. Ek verklaar verder dat inskrywings wel gedoen is sonder my kennis en wete, nie teenstaande die feit dat ek redelike voorsorgmaatreëls getref het, deur 'n persoon, mevrou Annette Christina Colyn, wat opgetree het sonder my toestemming en magtiging, en dat Bellacon tablette onregmatiglik en onwettiglik deur Colyn uit my voorraad verwyder is.
Ek versoek om hierdie by die hof in te dien, edelagbare. Nou maar goed, dis bewysstuk A. Meneer die aanklaer. Edelagbare, die staat roep sy eerste getuie, Gerard Albertus Meiburg. Sweer dat die getuienis in die saak sal lewe, sal die waarheid wees, niks anders die waarheid nie. Steek op jou regterhand en sê so help my God. So help my God. Meneer die aanklaer. Meneer Meiburg, u is 'n lid van die Suid-Afrikaanse polisie gestasioneer te Pretoria Sentraal en 'n ondersoekbeampte in die saak. Dis korrek. U het op die 29ste Augustus die spreekkamer van die beskuldigde besoek. Kan u kortliks vir die hof vertel wat die doel van die besoek was en wat u daar gevind het? Ek is op instruksie na dokter Lategan se spreekkamer gestuur om sy medisyneregister na te gaan, nadat daar sekere beweringe gemaak is oor sy voorrade Bellicom tablette. En het u die register nagegaan? Ek het dit nagegaan en gevind dat dit klop met die inskrywings. Gaan voort. Ek het toe oor 'n sekere tydperk die inligting vergelyk met inskrywings wat op afsonderlike pasiëntekaarte gemaak is. Meneer Meiburg, het u daarop enige ongeruimthede afgekom of nie? Ek het gevind dat Bellicom tablette in 3 verskillende gevalle aan mense uitgereik is wat 'n geruime tyd gelede reeds oorlede was. Die eerste uitreiking was op 3 Maart aan mevrou G. Truiter van Helvetia Heights in Sundownstraat. Mevrou Truiter is op die 2 Januarie reeds dood aan kanker. Ek het vir u 'n gewaarmerkte afskrif van haar doodsertifikaat en die pasiëntekaarte. Gaan voort. Die ander 2 was 'n meneer P.J. Winterbag wat meer as 'n jaar tevore al oorlede is en ook mevrou H. Skeepers wat 4 maande voor die inskrywing waar pasiëntekaarte al oorlede is. Ek het ook vir u gewaarmerkte afskrifte van die pasiëntekaarte en die doodsertifikate. Meneer Meiburg, het u die beskuldigde gekonfronteer met die feite? Ek het. En was hy by sy volle en nugtere verstand en het hy die verklaring vrywillig gedoen? Dis korrek. Wat het hy gesê? Hy het ontken dat hy die inskrywings gemaak het. Hy het beweer dat sy handskrif vervals is. En wat het hy toegedoen? Ek het toe die pasiëntekaarte na die polisie se forensiese afdeling verwys en dokter Lategan saamgeneem sodat voorbeelde van sy handskrif geneem kon word. So meneer Meiburg, in werklikheid was daar tekorte op die beskuldigde se Bellicom voorrade wat reggestel is deur vals inskrywings in sy pasiëntekaarte aan te bring. Edelagbare, ek maak beswaar. My geleerde vriend lê gevolgtrekkings in die mond van die getuie wat nog nie bewys is nie. Swaar gehandhaaf. Meneer Lourens, u weet tog, u moenie woorde in die getuie se mond lê nie. Soos die hof behaag, edelagbare, geen verdere vrae nie. Meneer Meiburg, toe u die dokter se spreekkamer besoek het, waar is die pasiëntkaarte gehou? By sy ontvangsdame in haar kantoor. Was dit toegesluit? Nee. Sou dit moontlik wees vir 'n persoon om toegang tot die pasiëntkaarte te hê sonder die dokter se medewete? Sê byvoorbeeld as hy in 'n toespreekkamer gesit het. Ek sou so dink, ja. En die register? Waar is die gehou? Ek weet nie, maar toe ek die beskuldigde daarvoor gevra het, was dit in sy kantoor, sy spreekkamer. Dit was in sy kantoor. Was dit toegesluit? Nee. So as dokter Lategan nie in sy kamers was nie, dan sou dit moontlik gewees het vir 'n ander persoon, soos byvoorbeeld sy ontvangsdame, om toegang te hê tot die register. Ek bevrees ek sal nie daarop kan antwoord nie, ek weet nie. Meneer Meiburg, kan u vir die hof sê waar dokter Lategan sy geskeduleerde medisynestowwe gehou het? In 'n staalkabinet in sy spreekkamer. Was dit toegesluit? Ja, Waarmee? met 'n slot. Met 'n slot. En die sleutels, waar was die gebeure? Toe ek hom gevra het om die kassie oop te sluit, het hy die sleutels uit sy sak gehaal. Het u die dokter gevra waar hy die sleutels bære? Ja, hy het gesê hy dra dit altyd by hom. Dankie, edelagbare. Geen verdere vrae nie. Dr. Oukamp, u is 'n algemene praktisyn nie waar nie? Dis reg? U het 'n spreekkamer waar 'n ontvangsdame werksaam is? Ja, U hou 'n bylaregister soos die wet op mediese stowwe vereis? korrek. En u hou ook pasiëntekaarte of leers waarin die mediese geskiedenis van die pasiënte opgeteken is en wat ook dien as 'n rekord van watter medisyne aan die pasiënt voorgeskryf is. Ja, dis normale prosedure. Dr. Oukamp, deur wie word die bylaregister ingevul? Deur myself. En die pasiëntekaarte? Ook deur myself. Altyd. Ja. Hoekom altyd? Wel, as ek 'n pasiënt sien, dan maak ek aantekeninge van die behandeling en die voorskrif wat ek uitskryf op die kaart. Soos jy gesê het, dit is 'n rekord.
En net ek kan dit hou. Dis tog logies. Wat word van die pasiëntekaarte van die pasiënte wat sterf? Ons hou dit tot na die nadoodse ondersoek, as daar een is, en dan word dit vernietig. Is dit die normale prosedure? Ja, Geen verdere vrae nie, Edelagbare. Dokter, het die ontvangsdame toegang tot die pasiëntkaarte? ja natuurlik, dit word na kantoor gehou. Word dit toegesluit? Ja, En wie dra die sleutel? wel sy het een en ek het een, maar ek gebruik myne maar selde, net byvoorbeeld wanneer sy siek is of iets. So dit sou prakties vir haar moontlik wees om inskrywings op die pasiëntkaarte te maak. Ja, maar ek sou dit onmiddellik agterkom as ek weer die kaarte onder oë kry. Sou u sê u vertrou die ontvangsdame? Ja, sy is 'n gekwalifiseerde suster. Sy is 'n gekwalifiseerde suster. U sê pasiënte wat oorlede is, dokter. Hulle pasiëntkaarte word vernietig. Doen u dit? Nee, die suster gee dit vir die skoonmaker en hy verbrand dit. Hou u toesig oor die verbranding? Nee, U hou nie toesig nie. So dit sou prakties moontlik wees vir die ontvangsdame of die skoonmaker om van daardie kaarte te vat as hulle wil. En u sou dit nie agterkom nie. nee, maar hoekom sou hulle so iets doen? Dokter, u sê dat u doen normaalweg die inskrywings in die bylaregister. Wie anders doen dit? Wel, mevrou van Niekerk doen dit, maar ek teken elke inskrywing nadat ek dit behoorlik nagegaan het. Mevrou van die kerk is die ontvangsdame. Korrek? So u sou dus sê dat daar heers 'n redelike mate van vertroue in die spreekkamer tussen die geneesheer en sy ontvangsdame. Ja, Dankie, Edelagbare. Geen verdere vrae nie. Sover nie te sleg nie, né? Jong, jy nie so groot bly raak nie. Die kind verloor en sy is so lustig so 'n slang. Hy maak jou net te veel gemak as nou. Hy wist geweet het nie daai dokter te gebruik het nie. Hy meer beteken vir ons as vir hom. Sali? Sali? Sali, wag vir my, ek wil met jou praat. Ja, ek het gesien jy soek nie. Hoekom sou ek nou nooit kon sê nie? Nee, ek het ook maar soos jy kom hoor hoe dit met die saak van my klein neefie gaan. Nou, die hele wêreld vertel het hy het my sien die moeilikheid gebring. As ek jou uit die familie kon skors, het ek dit gedoen. Jy het die wêreld aan die brand geskinder. Dit oor 'n pelsjas. Ek skaam my. Nee, skaam jou dan, maar ek het niks om my oor te skaam nie. Ek sit in die koot soos dit familie betaal. En nie jy of enige een gaan my daar uitjaag nie. Vroumens. Ah, Sally. Ek het jou nie afgesien. Skalk, is dit jy, jong? Na al die jare. Herman jou gesê van my en Dan. Ai, ek het nooit kon droom dit sou gebeur nie. Gaan hy loskom? Ek weet nie, is 'n bietjie vroeg om te sê, jy weet, mens moet nou eers die verslag by die polisie kry oor die aanskrif en ek het met Kilian oor gepraat, maar hy's 'n bietjie bekommerd. Hy's ook bekommerd oor die aand wat Dan daar by die polisiestasie vir die polisieman gesê het dat dit hy is wat die pille aan Annette Colleen gegee het. As ek maar geweet het van die meisie het ek nooit haar saak gevat nie, nooit. Jy moenie jou bekommer nie, Skalk. Niemand kon vooruit gesien het nie. Waar is Herman? Hy's by hoofkantoor vanoggend, hy het 'n vergadering daar. Hy het gesê hy sou 'n bietjie later kom inloer. Skalk, as jy sy advokaat kan raad gee, ons sal dit almal baie waardeer. Die kind het onskuldig in die ding beland en dit kan sy hele toekoms verongeel. Ja nee, ek weet Sally, maar ek sal my bes probeer. Ek dink ons moet ingaan, die hof gaan begin. Edelagbare, ek wil graag 'n beëdigde verklaring indien wat ons van die kriminele beroep van die polisie ontvang het oor hulle bevinding ten opsigte van die handskrif van die beskuldigde. Ek wil nie hier in besonderhede ingaan van die verklaring nie, maar net na die hooftrekke daarvan verwys. By handskrifontleding gaan dit oor ooreenkomste en verskille in handskrifmonsters. In die betrokke geval is 10 inskrywings in die register en pasiëntekaarte vergelyk met 10 monsters van die beskuldigde se handtekening, wat hy vrywilliglik en sonder dwang aan die polisie verskaf het. Die kriminele beroep het 16 ooreenkomste gevind tussen die inskrywings en die handskrifmonsters van die beskuldigde. Die besonderhede is uitvoerig uiteengesit in die beëdigde verklaring. Ek wil nie die hof se tyd daarmee in beslag neem nie. Maar dit kom kortliks daarop neer dat dit gaan oor ooreenkomste in letters, rondings van letters, die spasies tussen woorde en letters, die hoek van die handskrifte, punctuasie, die lengte van die letters wat in die bo-sone van die woord en in die benede-sone van die woord voorkom, en dies meer. Die volledige besonderhede is in die verklaring. Die verklaring bevat ook volledige besonderhede oor die metodiek wat die deskundige gevolg het om tot die gevolgtrekking te kom. Ek handig dit graag in.
vir my Kilian asseblief. Edelagbare, mag ek my geleerde vriend versoek om die hof in te lig of die kriminele bureau in sy verslag enige verskille aangetoon het tussen die monsters en die inskrywings? Daar was geen melding van verskille nie, edelagbare. Edelagbare, aangesien die staat se getuienis oor die handskrif van my kliënt van kardinale belang is om sy skuld of sy onskuld te bewys, wil ek graag versoek dat die betrokke handskrifdeskundige in hierdie hof verskyn vir ondervraging. Ek stem volmondig met die saam, meneer. Meneer Lourens, waarom is die deskundige nie geroep om vandag getuienis te gee nie? Ek sal reële tyd gedagvaar word, edelagbare. Edelagbare, in die lig van die kriminele bureau se verklaring, versoek ek dat die saak afstaan om die verdediging in staat te stel om die saak breedvoerig te bestudeer. Die staat het geen beswaar nie, edelagbare. Maar goed. Die hof verdag tot môreoggend 9:00. Verslag net ooreenkomste wys, jy weet, tussen die handtekeninge. Het lyk vir my asof die handskrif deskundige baie seker van sy saak is, en dit kan 'n lastigheid wees. Fred, jy sê vir my daai verslag in die hande kry. Ja, ek wag af. Dokter, as ek jou soek, as ek jou seker by kry, né? Vanaand. Ek gaan nou kantoor toe. Goed gaan. Jeannie. Dankie dat jy gekom het, ek waardeer dit. Ek wou kom. Bly jy by wat jy besluit het? Ja, Is jy seker jy maak jy fout nie? man, dit het niks met jou te doen nie. Los my nou net uit. Dit het iets met te doen, jy weet dit. Dan, ek is nou nie een van jou familielede nie, so ek het die vrymoedigheid om vir jou te vra. Wil jy nie asseblief vanaand by ons kom eet nie? Ek Jy gaan nie weer vir ons nee sê nie, Dani. Kom ons gesels nou eens en vir altyd oor die ding. En as jy daarna niks meer met ons te doen wil hê nie, dan is dit jou saak. Dan sal ons jou nie beplan nie. Nou goed, ek sal kom. Dankie. Dankie, Dan. Baie dankie. Ai, my kind, tante wil net hê jy moet weet dat tante vir jou bid oor hierdie saak. Elke aand en elke môre. Maar sê vir my, daai meisietjie wat jy mee gepraat het daar by die motorfiets, is dit nou die meisietjie wat Ek jy aborsie gegee. Aborsie? Waarvan praat jy? Ek hoor tante hardop so na die dominee toe vertel vir hom ek gee aborsies. Ek vir dominees vertel, dit lieg hy. Tante sal mos nooit so iets doen nie. Ai, my kind, hoe ken jy dan nou vir tante? As ek nie vir tante geken het nie, sou ek vir tante geglo het. Maar ongelukkig ken ek vir tante te goed. Anet Klein mag 'n klein heks wees, maar sy was reg oor een ding. Jy is 'n ou skinderbek. Nee, kyk, ek laat my nie deur so 'n snotkop soos jy beledig nie. En ek hoop môre as die saak aangaan, dan sal die waarheid seëvier. Niemand nog ingekom raai check van dokter Later nie. Nee meneer, ek het al die kassiere gesê hulle moet op die uitkyk wees. Hulle sal my laat weet sodra iemand die check probeer wissel. Maar moenie fout kom met hierdie storie, Jacobs. Verstaan jy my? Nee meneer, ek het hulle hier dood voor die oë gesweer. Wag 'n halfuur. Hoe moes ek geweet dat jy's hier? Waar kom jy nou van? Van die hofsaak af. Ek het gaan luister na Daan later gaan se hofsaak. Ek gaan nie weer met jou beklei nie, maar ek wil weet waar ek met jou staan. Ek gaan met jou trou. Jy weet dit mos. Wanneer? Ek het vir jou gesê ek gaan volgende week na my ma se strandhuis toe. Ek sal besluit as ek terugkom. Hallo? O, hallo ouma. Vanaand. OK.
Sê vir ma is okay. Bye. Wat is dit? Dit was my ouma. Sy wil hê ek moet vanaand daar gaan eet. Maar ek het nou gedink... Ek het gedink ons kan ook sommer vanaand hier eet. Ek het klaar vir haar gesê ek gaan kom. Kan ek saamgaan? Ja, jy kan seker, ek sal haar bel. Hoe laat moet ons daar wees? 7:30. Okay, dan neem ek sommer my pa se kar en dan kom alaietjie op. Jy sal weer by my gelukkig wees. Jy sal sien. Dit mag dalk 'n tydjie duur, maar jy sal weer gelukkig wees. You're watching. Tram. Kom maar. Die lynlei is net besig in die kombuis. Hulle sal nou hier wees. Kan ek solank vir jou iets aanbied om te drink? Bier sal lekker wees, dankie. Jy weet, dan jou saak lyk nie vir my baie sleg. Ja, Kilian is bekommerd oor die handskriftdeskundige. Ja, ek was self verbaas toe ek die verslag gesien het. Jy weet, ek weet uit ondervinding dat as daar 13 punte van ooreenkoms is, dan is die howe geneig om dit as genoegsame getuienis te aanvaar. En as hulle dit aanvaar, dan is ek gesink. Dan jy weet toe ek die Janet Colleen saak gedoen het, het ek jou nie geglo nie. Ek het gedink daar is een of ander onheilige alliansie tussen julle twee. Jy moes nooit vir haar gelieg het nie. Jy moes haar daai aand in die aanklagtekantoor al gesink het. Maar jy was te oordentlik. Nou is dit te laat. Maar ek wil vir jou dit sê dan. Nou glo ek in jou. En as daar 'n skuldigbevinding is, sal ek jou appel vir jou verniet doen. Ek skuld jou soveel. Jy skuld my niks, meneer Visser. Moenie vir my sê, meneer Visser, asof ek niks van jou is nie. Ek is jou pa, Dan. Ek is jammer, ek moes dit seker nooit gesê het. Wow. Ek gaan uit, kan ek asseblief 'n paar rand leen? Ontmoet eers vir Dan. Dion het hom nog nie ontmoet nie. Ons het al ontmoet. Ek weet nie daarvan nie, wanneer. By my spreekkamer. Kan ek asseblief die geld kry, pa, is hastig? Is daar iets hier verkeerd waarvan ek moet weet? Ek en die ou is net nie baie mal oor mekaar nie, dis al. Maar jy dan vir jou ma gesê, jy eet vanaand hier. Ek het van gesê, ek gaan uit. Geld asseblief, pa. Is dit al?
Maar pa, ek vir die meisie in steakhouse toe gevat het. As ek net jammer vir jou, dan kan jy haar na 'n goedkoper plek toe vat. Ek het nie veel sukses met my seuns gehad nie, het ek. Nou ja, dan het ek my beste resep vir jou gemaak. Ouma haar tipsie tert vir pudding. Hallo jou. En as jy lyn jou kan soen, dan kan ek seker ook. Skalk, ons staan daar in die kombuis so jy bring nie eers vir ons ou sherrytjie nie. Ons kom nou, jong. Hy kom maar. Ons wag net vir Jenny, dan gaan ons eet. Hi Don. Hi. Ma, Jenny het gebel en sê sy bring vader saam vir ete. Moet ek nou nog 'n plek dek? Is jy seker? Natuurlik, ek sien doof nie. Ja, natuurlijk dek nog 'n plek. Maar Virginia, sê dan kom ook. Natuurlijk nie. Dag ek, het is 'n verrassing. Dis te gemors. Hoorie, so ek gaan nie om nie. Ekskuus man, hier lap ons nou ons familiegeheime hier voor jou uit. Hier sê maar. En dankie, Skalk. Lyn. Kies Callie. Nou ja. Op ons samen zijn. Gesondheid. Ja, ek weet ek is laat. Ek het probleme gehad met my pa se geld. Ek moet môreoggend my bike betaal en se verlenging terug. Ek sê ook. Waar kry jy soveel geld? Ek weet dit nie. Dis R500 my girl. Niemand het R500 om 'n man mee te hak nie. Ek het. Jammer, ons is laat. Harde se pa is laat met die kar. Hallo Don. Ek het nie geweet jy's hier nie. Hallo. Ons vergadering moet 'n verrassing wees vir jou. So 'n soort van 'n familiereunie. Ek is jammer. Dit lyk my ek hoort nie in 'n keer nie. Moenie vir jou stuite gou nie, haar. Dis natuurlik hoort jy hier. Jy kom vir my gesê dat dit 'n privaat familie-aangeleentheid is. Maar hoe moes ek dit geweet het? Ek het dit ook nou net uitgevind. Wel, verskoon my. Ek ry. Dit lyk my nie ek het 'n keuse nie. Ek beter sou met hom gaan. Wel. Ek skat dis hoe Jenny voortaan sal moet lief.